Môre, môre, môre maatjies. Maar waar is al die maatjies dan vanoggend? En julle wonder seker hoekom is ek hier in die bos? En julle kan nie glo nie, ons is in Botswana. Dis baie ver van die huis af. Maar ek het maat saamgebring. Kom ons roep hulle. 1 2 3. Kom uit die bos uit julle. Dis sy, hier's die maatjies. Kom ons sê vir hulle môre, môre maatjies. Woe, hoor net wat ratel so mee nee, wat is dit? Dis hierdie groot kameeldoringboom se sade. Maats, Vader Jahwe se skepping is darm baie mooi en julle sal nie glo nie, daar kom die son op bloedrooi. Dis die mooiste oggend, né nee, Anro? En daar gaan 'n neushoringvoël, sien julle hom? Ja. Daar sy maats, kyk hoe lekker eet hulle daarso. En hierso is seekoeie en leeu's het gebrul vanoggend. Het julle dit gehoor? Maats, hoekom sê oom Waldo al hierdie wonderlike dinge? Want verlede naweek was dit die Kaapse jeugkamp en ons het die tema Genesis gedoen. En volgende naweek is dit die Transvaalse jeugkamp en dan gaan ons weer oor Genesis gesels. En Genesis 1 begin met watter verhaal? Die verhaal van die skepping. Vader Jahwe se pragtige skepping. Maats, ek gaan nou nie vanoggend dag 1, dag 2, dag 3 en al die dae hanteer nie, want dit is mos vir die kamp bedoel om daaroor te gesels. Maar julle weet wat het op die vyfde dag gebeur? Die voëls, die visse en dag 6 al die diere. Psalm 104 vanoggend lees ons: Loof Jahwe o my siel, my Jahwe my God, U is baie groot. En bietjie later: Hoe talryk is U werke o Jahwe, en U het hulle almal met wysheid gemaak. Die aarde is vol van U skepsele. Maats, ons wat partykeer in die dorpe bly, vergeet hoe baie diertjies daar in die bos is en hoe baie goggatjies daar in die grasse is en hoeveel voëls daar is. En ons kan net vir Vader Jahwe baie dankie sê vir al sy mooi skepping, né? Nee. En vandag is 'n spesiale dag want dit is Sondag en ons kom saam en ons sing liedjies soos Hoe groot is U? En ons moet net weet as ons al hierdie pragtige dinge sien, vir wie moet ons dankie sê? Vir Vader Jahwe. Daar's 'n liedjie van daar's vissies in die water. Kyk hoe swem hulle rond. Daar's voeltjies in die lug. En daar's wat op die grond? Diere. Ja, olifante met sulke pote. En daar's riete in die vlei. En daar's blommetjies en wie sou dit als gemaak het? Ja. Dis Jahwe, ja, dis hy. En baie keer dan wys ons dis Jahwe daar ver bo, maar eintlik waar bly Vader Jahwe? In ons hartjies, want ons is 'n tempel van sy gees. Maats, wat 'n voorreg om deel te kan wees van Jahwe se skepping. Maar wie is die kroon van die skepping? Adam en Eva was die kroon van die skepping. Dit beteken hulle moes geheers het. En hulle moet vir die hele skepping wys hoe wonderlike mense Jahwe gemaak het. Maar ons weet Adam en Eva het gesonde gedoen, nie waar nie? Maar Yahshua het vir ons kom sterf sodat hy ons weer kan skoon was. En die hele skepping kan nie wag vir die wederkoms van Yahshua nie. Hoekom? Want in hierdie skepping is daar baie hartseer dinge wat gebeur. Diertjies vang mekaar, daar's dood en daar's pyn en hulle is bang. Die ou kudu's se ore is so groot want hulle moet heeltyd kyk wie wil hulle vang en die rooi bokkies is verskrik, né, nee, Andrew? En so wag ons vir Vader Jahwe om weer te kom om al die dood weg te vat en al die pyn. Maats, ons gaan net so staan, so lekker in die sand, doodstil staan en dan gaan ons ons oogies toemaak. Dankie Vader Jahwe vir hierdie pragtige Sondagoggend. Dankie dat ons kan uitsien om u woord vandag te hoor. Dankie dat ons die kinders kan wees met en die voorreg om die natuur te kan sien en te beleef. Dankie vir al u liefde. In Yahshua. Amen. Totsiens maats, tot volgende week by die kamp.